reg, nou nadat julle die ondersoek gedoen het van stelling 1A, gaan ons nou gaan kyk hoe kan ons hierdie stelling meetkundig of wiskundig bewys. Kom ons lees die stelling, die lynsegment wat die middelpunt van die sirkel met die middelpunt van die koord verbind, is loodreg op die koord. Nou het ek 'n sirkel getrek, die lynsegment, dit is OM, wat die middelpunt van die sirkel met die middelpunt van die koord verbind. AB is die koord, M is die middelpunt van hierdie koord, met ander woorde, AM is net so groot soos MB. Nou hulle sê dat hierdie segment loodreg is op hierdie koord. Nou het ek in haakies vir jou geskryf, middelpunt van sirkel, middelpunt van koord. Wanneer ons wiskundige probleme gaan oplos, dan gaan ons hierdie as 'n rede gebruik. So is belangrik dat jy hierdie ken. Want dit gaan ons rede wees wat ons gebruik in die somme wat ons nog gaan doen. Dan kom ons kyk wat het hulle vir ons gegee. Sirkel met middelpunt O. M is 'n punt op die koord. Daar is die koord. M is 'n punt op die koord sodat AM gelyk is aan MB. Nou, hulle vra vir ons om te bewys OM moet loodreg wees op AB. OM moet loodreg wees op AB. Dit wil sê hoek M1 moet gelyk wees aan 90 grade, so ook hoek M2. Hoek M2 moet ook gelyk wees aan 90 grade. Nou hierdie gaan hulle alles vir jou gee in die toets en dan gaan jy die bewys moet doen. So van hier af gaan jy moet leer uit jou kop uit. Nou om die stelling te begin, gaan ons OB verbind, O en B verbind aan mekaar. En dan gaan dit doen so met 'n stippellyntjie. En ons gaan O en A ook verbind aan mekaar. En dan skryf jy neer wat jy gedoen het. Ons het OB en AO ingetrek. So ons gaan skryf wat het ons gedoen? Verbind OB en AO. Nou het ons twee driehoeke. Daai twee driehoeke is daar vir 'n rede, so ons gaan skryf in driehoek OAM en driehoek OBM. En ons gaan hierdie twee driehoeke kongruent aan mekaar bewys. En as ons dit kongruent aan mekaar kan bewys, dan gaan ons kan sê, maar dan is M1 net so groot soos hoek M2. En die rede daarvoor is, dat die twee driehoeke gaan kongruent wees, en dit is ooreenkomstige hoeke. So kom ons kyk wat sien ons in die twee driehoeke. Eerste ding wat ek raak sien, is hierdie gemeenskaplike sy van die twee driehoeke. So ek kan gaan skryf OM is gelyk aan OM en die rede is, dit is 'n gemeenskaplike sy. Volgende ding wat ons kan skryf is AM is net so groot soos MB. So AM is net so lank soos MB. En wat gaan ons rede daarvoor wees? Hulle het dit vir ons gegee. Hulle het gesê M is die middelpunt van hierdie koord. So dit is gegee. En die derde ding wat ons kan raak sien is hierdie sy hier is net so lank soos hierdie sy hier. Hoekom is hierdie twee sye ewe lank? Dit is die radius. Die radius van O na A is dieselfde as die radius van O na B. So AO is gelyk aan OB en die rede daarvoor is, dit is die radiusse wat gelyk is. Daarom kan ons sê driehoek OAM is kongruent aan driehoek OBM. En ons moet ook 'n rede daarvoor gee.
Ons gaan met sy werk. Dit is sy. Omdat hierdie twee driehoeke gelyk is aan mekaar, ag kongruent is aan mekaar, kan ons sê hoek M1, daarom is hoek M1 net so groot soos hoek M2. Maar AB is 'n reguit lyn. Omdat dit 'n reguit lyn is, moet daai twee hoeke saam 180 grade gee. Maar hulle is ook ewe groot. So elke hoek moet 90 grade wees. So nou kan ons sê, maar AB is 'n reguit lyn. En omdat dit 'n reguit lyn is, daarom kan ons sê hoek M1 is net so groot soos hoek M2 en dit is gelyk aan 90 grade. En daarom is OM loodreg op AB. En nou het ons die stelling bewys.